Ek het 'n vrees vir 'n tandarts, want kyk, as ek nou vertel van 'n tandarts, dan praat ek nie van vandag se dentiste nie. Ek praat van oudtydse dentiste. Daai wat jou nog so vrek gemoord. Nou sit ek, nou gaan ek my maat my dood voor oë, nou sit ek daar in 'n stoel. En dan so 'n wagkamertjie, daai ou, daar lê al so tafel vol boeke, maar is ou boeke, man. Ek bly ook daar deur die goed, ek sien, maar ek sien ook nie lekker wat ek lees nie, maar ek bly nou maar so. Ek sien toe daar in die een rommel, lyk dit vir my, sal dit nie maak hier bo in Noord-Afrika nie. Maar terwyl ek nou so sit lees, toe gil hier 'n kind verskriklik hier binne. Toe sê die vrou hier langs my, hulle het seker nou die kind se lewe raak geboor. Toe eet ek al so 'n stuk van die stoel op met my fondament. Maar daai tyd kom maar 'n nursietjie uit met so 'n kort wit rokkietjie, sy sê vir my, dis nou jou beurt. Nou sweef ek daai plek daar in. Maar toe gaan ek nou by daai deur in, maar toe die deur agter my toeslat, toe kry ek hy doodsruik. En ek sien hy kaste met die bore en die tange en die spuite en die kielhouers. Maar in die middel van die vloer staan so 'n swart stoel. Lyk soos hy stoele wat die mense in vrek shock in Amerika. Hulle sê vir my sit. En toe ek sit, toe kom trap hy dokter 'n lewer die laaste stoel dat ek agteroor slaat dat my bek outomaties opgaan. Nou vat hy so 'n torsietjie met 'n spielietjie aan met 'n lepeltjie, nou kyk hy. En hy druk hom net diep in en dan kom heel vol. Nou haal hom uit en loop hy, nou is hy kwaad. Maar hy dink net so lank ses sel tors met net so 'n groot kop. En ek gaan steek hom in my bek en hy switch hom aan. Laat ek voel hoe tous hy ever ready is my mangel. Nou kyk hy so my deur my wange waar sit die vrotters. En hy pluk hy tors uit soos hierdie goed wat jy van die wasbakke afpluk, my hele fondasie rug in. Hy stap aan na 'n kas toe. Hy vat daar so 'n glasspuitjie en hy skroef hom so 'n dun naaldjie op. Hy steek hom daar so in 'n botteltjie met 'n rubberproppietjie en hy sê hom vol gif. Nou druk hy hom so van onder af, laat die wytjie so uitspuit. Want hulle sê as jy oor die wind inspuit, dan kry jy borrelsiekte. Nou dis so 'n spirituslappietjie, nou vee hom af, nou kom hy so nader gestap. En ek kom staan hier langs by. En hy sê, maak oop. En hy steek hom in. Maar hy is te rof. En hy naaldjie vang 'n tandwortel hier onder. Hy glip soos 'n kind wat 'n leespeperment raakbyt. En hy trek hom uit, toe staan hy naaldjie net so. En toe word hy dokter bemoed. En hy stap aan na kas toe, maar hy skroef hy spuit so dik naald op. Hy is so skuins afgesaag voor soos 'n cortina se exhaust. En waarom loop steek hy sommer aan 'n liter bottel en hy sê hom vol. En toe traag hy nie met wind uitspuit nie, hy vee hom sommer met 'n stuk waste. En hier kom hy, en ek kom klim die wys weer om, hy sê, maak op jou bek. En hy het toe vang hy dokter as hy weak point. Hy sê vir my, wat maak jy nou? Ek sê, dokter, ons gaan nie mekaar seer maak nie, nee. Maar toe werk hy dokter versigtig. As hy eers rof raak, die boer aan, woel ek net die onderste. Maar hy dra nog die troefkaart. Hy stoot hy cortina so rond en hy kry 'n vliertjie onder my tong en hy stoot hom in en hy gooi. Maar my tong raak so rond soos 'n budgie sin. Ek wil net saad vreet en Jan Pierowiet fluit. En hy kap my hier en hy kap my daar en hy pak hy cortina in 'n mangel, ja. En hy gooi. Alweer kry 'n beroerte hier af. Laat my hand so van sy anatomie afval. Toe weet hy dokter nou te my net waar hy my wil. Nou waar hy so lang blink tang. Hy vat hy tand my trek hom. Maar wees hy wortel strek jy onder hy my blaas uit. Hy sleep hulle oor die eilandjies van langerasie by my pankreas verby. Hy tussen my twee nat longe deur. Toe hy dan so weggooi, toe het ek 'n cavity tot binne in my blaas. Nou stap hulle die ding vol water, nou stap ek uit. Nou wil ek maak of ek ken van dentist, nou steek ek 'n sigaret op. Nou het ek die sigaret nie. Nou het ek die sigaret in my neus gehad. En later kom tussen my lippe. Maar ek wil sê, ja, sla net my chokes toe. Maar hoe rook jy nou met 'n ander man se bek, man? Maar nou as ek hom later in die motor nou ry, nou het ek 'n chewing gumpie nou kom. Kou ek die wassietjie. Dan kou ek my tong. Kou ek die chewing gumpie. Die stop die speedkop by, want ek ry te vinnig en 'n speedkop is net so donder weer, jy sien altyd die bliksem te laat. Toe ek nou stop, toe sê hy vir my, jy het te vinnig gery. Ek sê, jy kan nie meer. Hy sê, ouma, jy moes gesyp. Ek sê, nou tas jy my waardigheid aan. Hy sê, hy is gesyp, jy het nog beklei, hoe kyk hoe bloei jou bek.